Geliefde kind van God. Ja, jy wat nou hier luister, is God se geliefde kind. En vandag is dit gedagte 6, die handskoen. Maar ek wil tog net Spreuke 2 vers 9 vir 'n oomblik deel. Dit sê: As jy aanneem wat ek jou sê, sal jy insig kry. Goed. 'n Ongeredde mens, sê God deur sy woord, is 'n dooie, leë mens. 'n Geredde mens wat Jesus aangeneem het, het die ewige lewe. Nou, ons almal ken 'n handskoen, hè, en ons almal weet wat 'n handskoen voor is. Dit is vir 'n hand gemaak en ook kan 'n handskoen net aan 'n hand aangetrek word. So, vandag dink ons aan 'n handskoen en ek en jy is daardie handskoen. As 'n handskoen op die rak lê en stoffe gader, is dit 'n dooie, loë, nuttelose handskoen, maar tog met 'n doel. Die handskoen se doel is om deur 'n hand gevul te word. Die oomblik wat ek my hand in die handskoen insteek, dan doen ek dit omdat ek weet dit voldoen nou aan die doel waarvoor hierdie handskoen gemaak of geskep is. Dus vandag is ek en jy die handskoen, né? Hoe sien ek my geestelike lewe as ek dan die handskoen is? Wel, terwyl ek die handskoen op die rak lê, met niks binne my nie, beteken ek vir niemand niks nie, want ek is leeg. Iemand wat Jesus Christus nog nie aangeneem het nie, is soos 'n handskoen wat nie aangetrek word nie, maar dit lê nutteloos op 'n rak en stof vergader. So 'n persoon is leeg en nutteloos sonder Jesus. Maar dank die Here, daar was 'n dag toe Jesus jou kom optel, daar waar jy op die rak lê en stof opgaar het, daar waar jy nutteloos was, daar waar jy niks gedoen het wat ewigheidswaarde het nie. Jy was 'n ou, vuil handskoen gewees, maar voor Jesus jou aangetrek het, het hy, Jesus, jou gewas. Ja, hy het jou gewas want jy was vuil. Ja, Jesus het jou met sy bloed gewas en toe aangetrek. Weet jy hoe en wat Jesus jou nou 'n skoon handskoen mee aangetrek het? Ja, jy's reg. Jesus het ons nou 'n skoon handskoen met sy eie gees warm aangetrek en verseël om jou nooit weer uit te trek en op 'n rak vol stof te gooi nie. Sonder Jesus beteken iemand wat op die rak lê en stof vergader niks nie. Is so 'n mens dood tot iets in hom gesteek word. Waarmee moet 'n mens hom beklee? Jy moet jou beklee met Jesus. Net soos die hand die handskoen nodig het. Jesus is die hand en ek is die handskoen. En as Jesus sy hand in my ingesteek het en my gered het, dan is ek skoon voor die Here. Die Here soek alle mense. Die Here wil die mens beklee en sy gees binne in 'n mens se hart plaas. Die oomblik met wedergeboorte plaas God sy gees in elke skoon gewaste handskoenkind van hom, en so kom 'n mens tot ware, ewige goddelike lewe, as die handskoen en die hand een word, nadat die hand, Jesus Christus, in die handskoen, ek en jy, gesteek word. God het in hom kom woon. God se wil vir my is dat soos die hand in die handskoen gesteek en een geword het, het God my nou bruikbaar gemaak om hom in liefde te dien. Beklee jou met Jesus. Omgord jou met Jesus. Ja, soos 'n handskoen en 'n hand een is, as jy die handskoen aangetrek het, so is jy in Jesus een as jy hom aangeneem het. Ja, binne Jesus en Jesus binne jou is presies soos die hand en die handskoen. As die handskoen en die hand een geword het, is dit een. As ek en jy met Jesus Christus een geword het, is ons een. As God die hand, sy gees in jou geplaas het, is jy een met Christus. Met Jesus in jou en jy in Jesus, is jy nou verseël deur die Heilige Gees. Seën, vrede en genade van God onse Vader en Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees wat tot ons harte spreek. Amen.